Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie dag saam met julle te kan begin met 'n gebed. Ek glo en vertrou julle is reg vir hierdie dag wat voorlê en ons gaan hom eis, of wat sê ek? Maar ons kan dit nie doen voor ons eers gebid het nie, of wat sê ek? Kom ons sluit die oë, behalwe as jy bestuur. Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie kosbare boetie en sissa voor U te kan neerlê. Here, baie dankie dat U ons deur hierdie nag bewaar het. Dankie Here dat U ons beskerm het en baie baie dankie dat ons gespaar is om hierdie nuwe dag te betree. Baie dankie Vader. Liewe Here, ek bid vir my boetie en sissa wat nou by die werk is. Liewe Here, ek bid dat hulle dag vol vreugde sal wees. Vader, ek bid dat die positiwiteit wat in hulle is sal uitstraal na hulle kollegas en na hulle bestuurders. Vader, ek bid in Jesus naam dat hulle wysheid sal ontvang om hulle werk tot die beste van hulle vermoë te kan doen. Ek bid vir innerlike versterking, liewe Here, om dit wat voor lê te kan aanpak met die autoriteit wat Jesus Christus vir elkeen gee. Asseblief, Vader. Liewe Here, mag hulle dag suksesvol wees in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir elkeen wat by die huis is, vir elke boetie en sissa by die huis. Here, dit wat hulle hande vind om te doen. Ek bid dat dit sal voorspoed lewer. Mag dit voorspoedig wees. My gebed in Jesus naam is dat dit wat hulle doen vir hulle sal vreugde verskaf. Ek bid dat hulle sal die vrug pluk van dit wat hulle insit in Jesus naam. Vader, ek bid, groot of klein, in en om die huis, bid ek dat dit wat hulle doen geseënd sal wees in Jesus naam en U sal kan verheerlik. Vader, vir my boetie en sissa wat nou kan gaan slaap na laasnag se werk, bid ek dat elkeen goeie rus sal inkry. Vader, ek bid dat hulle sal verfris en versterk wees vir die volgende skof wat voor lê. En ek bid, Here, vir kalmte en rustigheid wanneer hulle slaap. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat vanoggend 'n gebed nodig het vir vertroosting. Liewe Here, elkeen wat hartseer is, of hulle nou 'n geliefde verloor het, of hulle nou net eensaam voel of seer gemaak voel, bid ek, Here, staan asseblief stil by elkeen van hulle. Staan persoonlik stil by hulle, Here, vee die trane van hulle wange af. Ek bid in Jesus naam, Here, dat hulle huil weer in lag sal verander, dat hulle geseënd sal wees. Want Vader, U sê vir ons in Matteus 5 vers 4, geseënd is die wat troos nodig het, want hulle sal vertroos word. Ek bid dit vir hierdie boetie en sissa van my in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief Vader, dit bid ek gelowiglik in die kosbare naam van Jesus Christus, ons Verlosser en Saligmaker. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.